différence à côté du Sarah même un Messias Barton, le bien est bon, Messias est plus le bon, mais bien est plus sable. Et voyez à l'autre, Assyriërs het ingekom en hulle het hele Israel verwoes.
Hulle het te weg gevoer en ander aan sy gebring en het uitgebarster en alles het tot bliek gevat. So dinge het erg achteruit gegeven. Maar die sêter het ook so, ook al hulle gevraag met die riesen het en hulle die tempel gehad en hulle het ook die vastgebuit. Maar, die hele tyd het die ouwens maar afgevoer aan buit en hulle het ongehoorzaam gewees, so dinge het echt nie goed gegaan. Al het baie van die koning van goeie koning was, soos Hosea en soos Josia, so was een paar koning wat goed was, maar dan het erg prachtig uitgegaan. En in die jaar 589 voor Christus, het die suikerheid ook die ballingskap weggevoerd door die Babyloniërs. Jy wil bou vir die story van Daniel, hulle is weggevoerd na Babel toe, jy wil bou vir Salomo 37 en sê, Nou kan jy sien jou lofsang in dis country. En koning in Babel, God se goeie sin en hulle gevoel is nie weer kom. En op daai stadium is die tempel verwoes en die Jerusalem is verwoes. En die volk gevoel is verlore, niks kan meer gered word. Maar hulle het geweet God is een God wat red. God is een liefdig. Hy red sy mense. So hulle het nie. Hulle het alhoewel hulle gedink het is die einde van tye. Hulle kan nie meer God sy lief sin nie. Hulle nog steeds gedink God sal weer hulle red. En hulle het beloftes onthou. Hulle het teruggedink en het beloftes onthou. Wat die profete gemaak het. Die profete het beloftes sal ek sê. Dat het sê, God sal weer een redder stuur. En ek lees God van my belofte, deur in Jesaja 9:5 sê, vers 5, vir ons is een seën gebore, aan ons is een seën gegee, hy sal niks, hy sal genoem word, wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vrede God, sy heerskappy sal uitbrei, hy sal altyd weer in jou te bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou die regte regte. En nou, vir altyd daar sal die ongeloofde trou van die Here dan maandag gesorg. Met ander woorde, hulle het geglo God sal weer een Dawid stuur. So dan gaan weer een ou kom. Dit is een 500 jaar later. Nou, Dawid het in duisende gesê, hier was 587, hulle het net al 525. Glo hulle, dan gaan weer een ou kom met Dawid. En Dawid se troon sal opgerig word. En as jy verder in Jesaja bijvoorbeeld lees, is daar verse soos Jesaja 52:7 wat sê, hoe wonderlik klink dit op die berge, die voetstappen van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede aankondig, wat die goeie tyding bring, wat die vrede aankondig, wat vir Sion sê, jou God is koning. Dan word die Here sy liefde, hierdie Jode, die volk van God, het verweer, redding is op pad. En as vol daarvan het hulle een Messias verwachting gehad. Hulle het gehoor dat van Messias gehoor het, en het is salte, een Christus. Maar, die eerste Messias, en het kracht in David als Messias, hy was een kleinhuis, maar hy was een dapper nie. Dawid as een Messias, en die eerste ding wat hy gedoen, is die jongseen van 16, hy het een goeie verslaan. En kyk, want hy het een goeie story, die goeie die Filistijn daar gestaan het, die vloek goeie vir God, en hy vloek die Israeliete, en hy vloek alle, en hy sê, bring enige man wat my kom weg. Toen Dawid was daar, Jesus op daar, en as die jongseen wat met sy broers kors gevat, en toe hy hoor in die Dawid, God het maak vergeleide, en sê, ek sal gaan, want hy was die helper,
Hy was nie bang vir niks. En ons lees in sy verhale byvoorbeeld, hy kans gesien vir een aan die dief. In ander woorde, hy het die Filistyne verwoes, hy koning oor dade, hy Filistyne oor en oor en oor en oor verwoes. Hy in sy dae as skaapwagter het hy 'n leeu dood gemaak, hy het 'n leeu dood gemaak. So hy was absoluut bang vir niks. Ons lees in sy stories dat hy as 'n koning het hy sy eerste 30 dapper manne, hy 30 dapper manne gehad. Hulle het ook leeus en leeu dood gemaak. Hulle was onverskrokke. En as koning, as daar enige ongeregtighede was, spring daar op sy perd en hy gaan maak by sy Filistyne weer. Hy was nie, hy was ekker as Samson. So hy was onbekend vir dit. En hy was 'n militêre redder. Met ander woorde, wat hy gedoen het, hy die Jode gered van alle vyande. Hy het vrede bewerk, en daar was rustigheid. Die volk van God het ontspan. Hulle het geen vijande kon hulle aanval aanraak en niks. Met ander woorde, David het materiële bevryding gebring. Hy het hulle gered van fisiese hongersnood, van fisiese vijande, van fisiese aanvalle, en hulle het dit geheer. En ons, ek en jy, is net soos die Jode. Toe hulle die Messias verwag het, dan soek jy met iemand soos David. En ons is net soos hulle. Jy soek iemand wat regtig met vyande oorkom. Jy soek regtig iemand wat die regering kom reg kry. Jy soek regtig 'n politieke persoon wat alles reg maak. Jy soek regtig geld om jou probleem op te los en skuld te betaal. Jy soek regtig iemand om jou kar te toets. Dis wat ons soek, as jy na redding soek. En dis die probleem van vandag. Ons net Jode soek regtig materiële genot. Ons wens ons kan in dade kry. In die wil van God gewens dat hulle self verwag het, hulle kan dit daarmee kry. Elke keer as daar 'n nuwe leier in Israel gebore word of kom, daar was byvoorbeeld in 125 na Christus, was daar 'n ou profeet met sy naam Bar Kokhba is. Bar beteken die seun van Kokhba, Kokhba beteken die ster, die seun van die ster. En hulle het gesê, hy is die volgende seun. Elke keer as daar iemand gebore word, wat fris is, dan glo hulle hier kom die volgende dag. Hy gaan die vyande verwoes, hy gaan die politiek herstel, hy gaan die landse ekonomie herstel, hy gaan die klimaatsverandering herstel, hy gaan dit wegkry. En ons weet, dis wat ons sê, so ek en jy soek materiële oplossing. As ons arm is, soek ons geld. Ek weet so iemand wat my tas vol geld gee. Genoeg geld, genoeg geld. Iemand my tas vol geld gee. Ons weet so, jy soek burgers as jonger, jy soek nie hoe kos wat jy doen, jy moet nie groente en vleis en die gaal en jy soek hem burgers. Ek ken dan vir een vrou wat my die bel het, sy sê sy is honger. Ek en my is daar van koop voor die sakkie skoos. Kom maar by huis, ons keer het vaar. Ek ga die sakkie skoos, ek smijt het aan my. Ek soek nie hierdie boek, ek soek dat blikker. Soek dat blikker. Ons, ek soek onmiddellike verlossing. Ek soek vriende, wat jy nie verwerk nie. Ek soek mense wat jy verstaan. Ek soek mense wat jy verstaan. Iemand het fout maak met jou, so die dame het hulle met jou jammer sê, maar vir jou inhoud, dat het daar ook jou sê het jammer. Jy soek nie dan as jy soek een middelike verlossing en oplossing in dame. Ons soek politieke helde.
mense wat politieke helde wat inkom en hy is in die ANC moet wees. Dis wat ons soek. Soek nie alle rampen lichte dinge. Soek militaire leiders, mense wat durf en daar het, mense wat dapper het. Maar die vijand is sommer met een slag te doen. Die probleem wat ons het, Jesus was nie een ware David nie. Jesus was nie die rechte David. En in die oor van die Jode, toe die Jode daar geleef het en kort voor Jesus die tyd, die bidde begeer rust met sy hand, toe kom Jesus. En Jesus is die ware David. Jesus het nie die baas goed gehad van David gehad, het nie die dankbaarheid gehad van David gehad. Wat gebeur met Jesus toe ontvang aan die tuin van dit seer van die? Hy sê van die Peter, die Peter die zwaarder drink. Nee, nie is zwaar, ons kan die zwaarder drink. Peter was die David, Peter was die David, maar Jesus was die David. Hy word nie, toe hy in Jerusalem ingry, en hulle gooi op palmtakke, toe dink hulle hy koning word, hy gaan hulle in Jerusalem ingaan, hy gaan die Herodes wegskuif, hy gaan koning word, hulle gaan die Romeine vervolg, en die feit, hulle gaan hulle uitslaan. Nee, Jesus word nie koning nie. Johannes en Jacobus vraag nog, die maan vraag nog, dan my seens, aan jou linker en jou rechter kan sit as jy op die troon is. Nee, Jesus word nie troon besluit. Hy is nie een David nie. Wat Jesus kon doen het, hy bring is ons rechte water. Hy jou nie met die kanikulator, hy het nie met dood. Hy sê, ek is die levende water. Hy bring nie, as jy klaar is, jou fysische kleding. Jesus het een geestelike oorwinning kom gee. En jy moet mooi dat jy oorwinning het, jy nie een fysische oorwinning gebring. Hy nie, toe hulle opgevang het in die geestelik, om losgegrik en die soldatenkar geslaan. Hy is gevang in die geestelik geslaan, in die kruising. En hy moet nie net voor die Jood gaan en sê, dit is oorwinning die Jood in die Jood. Nee, hy is goed. Kompat nie as jy verslaaf is aan brand, kompat hy nie al die brand in die dorp uit, en al die bomstore in die brand uit. Dis nie wat hy doen nie, dis wat ons begeer, dat ek verslaaf is, al die brand moet verdwyn, al die bomstore moet vervang, al die pijn moet later ontvang. Dis nie wat gebeur nie, dis nie wat Jesus kon doen het nie. Hy kom nie, loop nie rond, as jy nie so honger is, hy het vir die vis gegeen, hy het vir die brood vermeerder. Maar hy is nie die ene wat fysische verlossing bring nie. Hy gaan nie kom hierdie jaar en die ANC plat slaan. Jesus, as jy verwerp is, dan sê jy jou God is nabij. En ek sê, sonde het selfhoud, dan sê God sal jou verkeer. Jesus bring een geestelike verlossing. En wat het is, dis, nou moet jy dit mooi luister, dis as jou geliefde doodgaan, bring nie vir jou geliefde vervanging nie. Hy geef jou die kracht om op enige manier dit te doen. Hy is een, hy is een wat sê, al gaan jy deur die dag van doodskade weer. Jy gaan deur hom, gaan nie om hom, jy kreeg nie door hom, jy gaan deur hom. Ons gebede is, Here, red my van die dag van doodskade weer, lig my op, dat ek doodskade weer. Jesus sê, nee, as God met jou is, dan vat jy jou kop swaar,
Jy gaan deur die honger stry. Jy gaan deur die dood. Jy gaan deur die vreesal. Ander kant van God deur die honger. So Jesus bring 'n geestelike oorwinning. En wat dit beteken, jy gaan nie die lyding mis nie. Jy gaan nie die eerste dood mis nie. Daar is nie 'n ding wat ek vir jou kan kondig. Sê, as jy reg glo wat jy lyding mis, jy gaan dit nie mis nie. Want Jesus het dit nie gemis nie. Hy het ons kom leer ten spyte van dit wat gebeur, God sal jou aan die kant red. Wat gaan gebeur in ons geloof? Wat sê maar, ons gaan aan die einde trou met Jesus. Die bruidegom, kerk, gaan met hom trou. Maar ons gaan nie die lewe vryspring. Jy gaan nie die lyding mis nie. En julle moet daai ding in julle koppe verstaan. Ek en jy wag vir redding met die Kers in die volgende jaar. Dat Jesus in jou gebore word, nie om jou te kom red van lyding. Jy gaan nog steeds jou siektes kry. Jy gaan nog steeds jou gaas kry. Jy gaan nog steeds in konflik betrokke raak. Jy gaan nog steeds die lewe van jou probeer. Goed is gaan sleg gaan. Maar wat Jesus kom bring het, die verlossing wat hy kom verkondig het, laat ons dit kan oorleef in God aan ons kant en ons gaan aan die kant uitkom. Net soos Jesus, hy is deur die dood en hy is opgewek. Hy is na die dood en sy opgevaring om te sit in die regte raad van God. Dit die uiteinde van die saak, die verlossing wat ek en jy sien, Dit is nie fysisk nie. Alhoewel ek weet almal van julle begeer het, en die probleem wat gebeur het, dit is die probleem wat ek in die hand staan, die oog staan. Ons kan soos die dode, kan ons Jesus kruisig, omdat hy nie die regte Messias is nie. So dis wat ons doen. As God vir ons die verlossing begin bring, Nee, dit is die verlossing wat ons soek. Ons soek regtig 'n verlossing. Ek soek geld en ek soek die God en ek soek die opbergs en ek soek dit. Met andere woorde, ons gaan die Jesus verwerp, net soos die Jode, want dit was nie die regte Messias. So hierdie Kersfees, wat op pad is, moenie die ware redding een van die stryd. As God besig is om jou te red. God red nie altyd die leder in dit pers. Dink maar aan die tye van die regters. Sou een van die tye wat ek kan bou met die regters in die kerk. Bestuur God vir 'n teeu. Vind hulle in jou teeu. Dis die ou wat gebrek aan karakter aanvaar. Hy kon nie swaar veg nie. Hulle het gebrekkige handjie gehad. Bestuur God vir hulle vertroue, hierdie gebrekkige handjie hê. Hy sê nie hierdie af van julle red, hy gaan julle red. Volk sê, ons soek nie 'n gebrekkige ou nie. Ons soek 'n simpel. Nee, hulle kry die lewe. Hulle gaan dit gestrou deur ligte. Hy sê aan die eeu, hy het die volk gered, met sy gebrekkige handjie. Hy het nie kom gered, want hy het die koning en die koning Egon ingegaan. Toe die metaldetektors gesoek het sy swaard in die verkeerde kant en hy het omdat hy links is, het hy die swaard weggesteek en hy het die koning swaard by die koning doodgemaak. Dis die redding wat God ons stuur. Jy moenie dink as God jou besig is om jou te red, hy voldoen nie aan jou standaarde. Hierdie Kersfees verwag die regte Jy moenie die regte Messias verberg nie. Soek die regte Messias aan. Kom ons bid saam. Here, ons is skuldig. Ons soek vir fisiese redding. Ons soek 'n Messias soos Dawid. Dat ons kom verlos van moord en van misdaad. Ons soek 'n polisie maak wat ons kan reageer. Ons soek 'n politieke party wat ons kan reageer. Ons soek
regte egte dinge wat gebeur het. Maar help ons om die ware Messias raak te sien. Help ons om nie die ware Messias te kruisig. Help ons dat ons geestelike oë hierdie kerk is sal oopgaan. En dat ons sal kan sien wie die ware Messias is. Help ons om die regte redding te soek.